Welkom terug by Nou die Blou. Ons praat oor die Castle Carlton Beker Reserve Liga, die Presidentsliga. Daar is laas naweek paar spanne gewees, Jaco. Eerste en tweede spanne. Ek hoop nie ek gee om as ek jou telling stel nie. Alright, jy kan dit. Sê jy bietjie die spanne daar, so die eerste span tellings. Weet jy wat was vir my verbasend, Pretoria Rugby Club? Ja, ek Dit kom was terug. vir my, dit was dit, weet, en dit is 'n Carlton Club wat nou af is 1 jaar. Hulle was verbasend vir my gewees, 52-22 teen Harlequin Oryx. So ek Oryx like is nie dit. 'n slegte span nie. En hulle het nie 'n slegte span nie. So dit is vir my goed. Atteridgeville 75 Buffaloes, bietjie die bus uitgeval daar. Ja, Ek dink ons kort bietjie aandag Atteridgeville daar. tel op. Ja, maar Ek ons ontwikkelingsklubs. Ja, ontwikkelingsklubs. TUT 41, ek het nie aan TUT gespan nie. Ja, TUT het 'n baie goeie agterlyn wat ek hulle nog gesien al op 'n paar kere en goeters. Dis Moet hulle ook nie weggooi nie. Hulle in Pretoria gaan definitief 'n groot faktor speel in die Ons kort Presidentsliga. TUT en ons kort daai ouens bo by die Carlton. So dit is belangrik dat hulle goeie dinge doen. En dan eerste is 14-19 Knights. Knights definitief gaan opkom. Ons weet Knights is op pad op in die suide, is die suide van Pretoria. Die ooste. Is hulle ooste? Waar die Wilgers, Hoërskool die Ekskuus, Wilgers. Ooste, ja, Duiwe suide. Ons het laas week daaroor gepraat. Ek dink daai is definitief hulle program is in plek. Ek dink hulle het van die meeste spanne in die liga. Hulle Al die korte ligas, venue. ja. Hulle korte Hulle korte venue, hulle is nou Korte hierdie, venue. op hierdie stadium by Hoërskool die Wilgers. Maar ek het laasweek ook dit gesê van Morris wat hulle doen vir rugby. Nee, Die vrugte definitief. word nou gepluk en ek dink regtig hulle gaan nou ook 'n groot faktor wees vorentoe. Ja. Pretoria se tweede span 26 teen die Gemsbokke van Harlequins, 7 teen hulle. So die diepte lyk dit vir my so raai daar by Pretoria. So as hulle nog een span kan inkry daar, het hulle weer drie spanne en nou onder 20 spanne terugbring, dan hulle lê lekker om weer terug te kom na die Carlton toe. Nee, verseker. En dan die tweede span Atteridgeville, ja, dit was hulle tweede span geweest. Atteridgeville 12-5 Buffaloes. Buffaloes bietjie beter gedoen. TUT 31-16 Maar Harties. Buffalo se tweede span is eintlik SMU. O, dit is Universiteit, hulle ja. speel saam onder hulle. Ek verstaan wat jy sê. Okay, ek verstaan wat jy sê. Jy weet net dit beter as ek. En dan eerste is 'n tweede span teen Knights, weer Knights, 26-7. So ons weer die diepte lê daar by Knights. Nee, verseker. En hulle het 'n derde span ook. Ek weet hulle derde span. Ek dink hulle speel net in die onderste liga, né? Ja. So hulle het 'n bietjie diepte daar by die Knights. Dit is goed. So, nou gaan jy 'n bietjie vir my terug Nou gee okay, daarso. gaan jy die res aan. Ja, dan gaan ons Ek wil bietjie nie jou praat hele show oorvat nie. oor die onder 20 ligas wat ook afgeskop het laasweek Donderdag en Vrydag. So ek was by Centurion gewees en daar's al 'n paar ander wedstryde ook gewees. Eerste wedstryd waar ons gaan praat is Tikkies teen Nakabella Sables. 20-7 vir Tuks. Wat Ja, 'n dit bietjie was vir 'n verrassing was, omtrent was laas jaar se finaal. Ja, dit is nee. Die twee spanne, dit was. Nee, Naka hulle het teen Tuks gewees. Dit was Centurion teen Tuks gewees. Ag, Centurion teen Naka in die finaal gewees. Ja, ek het môre dieselfde ding gehad, maar as ek verkeerd is, wys maar net vir my so. Maar Ek sê volgens dit my was was dit Tuks, want Nee, dit was nog daar voor die Gold Cup gewees, as ek dit nie mis het nie. Kom ons kyk wie's reg, Ons mense. kyk wie's reg. So, 50 randjies se borg deur nog jou. steeds As 'n ek baie reg is. goeie wen vir Tikkies. Ek dink baie baie goed gedoen daarso. 'n Goeie game gewees. Tuks se B-span het teen Naka se B-span verloor 29-5. So ons weer net so 'n bietjie So omgedraai. daardie bordjies bietjie verhang. Dan Harlequins Cobras 20 teen Tuine Grizzlies 5. Dis die eerste span, ja. A-spanne, ja. A-spanne, ja. Ja, dit was 'n 20, close game 15. gewees daai. Hoor, dit was 'n close game gewees daai. As ek iets kan sê teen vir Grizzlies, ons het 12 punte misgeskop. Wys jy net hoe belangrik is dit om punte oor te skop daar. Was baie nat veld gewees, baie moeilike omstandighede gewees, maar nog steeds was 'n close game. Die paviljoene het op hulle tande gesit. Daar lieg nie vir jou nie. Het was lekker besig geweest. Vir Vrydag aan rugby was cool geweest. Ja, dan is ek baie Ek bly worry om nie dit eens om te die- hoor. Ek like nie verloor nie, maar dit was 'n baie baie nulskrap game geweest en die mense het dit geniet. Harlequins Puma 36 Grizzlies Nie so goed nie. nie so goed gegaan nie. Ja, wel, 3 punte punte daarso. Maar leer, dis maar leerskool. Dit is 'n leerskool, Ek maar dink maar daai ouetjies is van die is die Pumas Pumas, ja. Akademie van Alles, USA. ek dink daai gaan 'n close game wees as hulle teen mekaar gaan speel, want die Pumas is 'n sterk spannetjie, hoor. Nee, ek sien uit daarna. Ons bly om Pumas hier te sien van die UXI daar van Nelspruit se kant af, is bietjie nuwe bloed in te bring. Goeie kompetisie in Pretoria. Julle weet, soos ons nou die dag genoem het, 21 spanne in die onder 20 ligas wat daar betrokke is. Dan Centurion A teen Stadio, die nuwe ouens in die onder Ja, maar hulle het 20 klaar liga. gekry as ek dit nie mis het nie. Nou. So die telling was gewees 75-10 vir Stadio. Ek was daar gewees. Eerste helfte was dit nog Moeilik enetjie. 20-7 gewees, bietjie te mekaar gehou. Maar toe Stadio se manne klik. Ja, maar Toe ons gaan die weet ding waar aan. ons weet waar aangaan. Ek weet nie of ek mag sê nie. Moet ek dit nie sê nie? Nee, ek kan dit nie sê nie. Maar Stadio ek het bly baie stil. goed gedoen daarso. Dis maar so. Dan met die Shield afdeling by 120, dit is so twee afdelings, 'n Cup en 'n Shield. TUT teen Harlequins Panthers. Dis hulle C-spanne daarso. TUT het verloor 12-10. Dis 'n lekker close So is game. 'n goeie wen vir Harlequins, wys hulle diepte. Maar is 'n close game. Ja. En dan ons twee bure wat nou ingesluit het by die liga. Nee, bure nie, een van hulle. Noordelik is die Impala. Nou hierdie was amper soos 'n toets geweest. Ek neem aan daai veld was nog natter geweest. Noordelikes het gewen 6-3. Lekker close game weer, maar dis lekker rugby. Maar dit was nat geweest, seker. Ek glo die velde was ondervoet baie nat. So, dit is die bepalings vir die naweek geweest wat verby was. Ons gaan nou terugkom na julle toe, dan praat ons gou oor wat gebeur hierdie naweek.